Goeiedag julle. Kat, weet jy waarmee is ek besig? Nee, John Rick, sê my. Kom ek verryk bietjie jou kennis. En ek wys vir jou ons Mielie FM snyfkanon. Ooh, daar's ons logo. Daar's ons logo ook. Dis mooi. So wat aangaan hierso is hierdie ouetjie gaan na ons golfdag se veiling toe, hy gaan deel raak daarso van die lotte. Dit gesê, hy kom van Pallet Design self. Hulle het hom vir ons gemaak en wat baie besonder is van hom is hierdie hout is al oor 100 jaar oud. Wat baie uniek is ook van elke snyfkanon wat gemaak word, is hierdie snyfkanon gedeelte se handvatsel. Elke een is uniek en is net gepas dat hierdie snyfkanon 'n golfdag tema het, aangesien hy by die golfdag gaan wees. Wat baie lekker nog verder is as jy aan die ander kant van hom gaan kyk, dan is daar so 'n oop spasietjie hierso. So wie ook al die bie op gaan val, wie ook al die veiling, die gelukkige wenner van hierdie nou gaan wees, kan hom of haar sy eie naam, sy eie design, sy eie besigheidslogo opsit. This could be your spot. Dis reg, dis hierso. Dis klaar voorbetaal, so wat baie cool is jy gaan net na Andrei toe gaan en met jou design gaan jy dit daar gaan ingee. Dan lyk die ouetjie so. Elkeen is baie uniek met sy hamertjie en met sy snyf skeplepeltjie wat ons dan hierso so insit en sy proviant uit die aard van die saak uit en dan sy kwassietjie om na die tyd jou neus mooi skoon te maak. Elkeen van hulle kry ook dan 'n nommer. Hierdie is snyfkanon nommer 108 en ja, ek is baie jaloers. Ek wil ook so een hê. En dan daar binne, moet nou nie wys nie, moet nou nie wys nie. Wow, ons hou daar 'n ietsiekie ekstra. It's a surprise. Daar binne is 'n oulike boodskaptetjie daarso. So, net sommer so hoe hy werk, jy laai jou snyf hierso, jy vat jou hamertjie, hy word afgetel. 3, 2, 1. En dan snyf jy. So, sien uit vir hierdie ene daar op ons golfdag. Gaan jy dit vir ons demonstreer? Ek sal hom vir ons demonstreer, hoekom dan nou nie? Kom ons wys. Anton, gaan jy vir my kom slaap? Asseblief. Wat gaan jy snyf? So ek gaan sommer van hierdie magnet vat. So nou so vir interessantheid, so daar word dit werk ook as volg. Hierdie magnet in sigarette vergelyking is gelykstaande aan iets sterk soos 'n Texan Plain, 'n Gunston Alcano of iets van daai, iets wat verskriklik erg is. En dan hierdie McChrystal, hy is baie lekker. Maar hy is nog geseël, ek gaan hom nou nie oopmaak nie. Is gelykstaande aan 'n Daniel, ietsie lekker, net om so die neusie te bederf. En dan het ons 'n menthol hierso, gelykstaande aan 'n Craven ei of iets van die aard. So jy gaan en jy maak jou snyfie oop. En dan vat jy jou lepeltjie en jy skep 'n ietsiekie hier en hy gaan dan hier in die gaatjie. Gaan hy daarin, in die gaatjie. Daar is hy. En dan is hy so. En dan gaan jy as die verbruiker gaan en jy gaan net jou neus daar so rus op hom. Anton, jy gaan vir my aftel. 3. O, dit gaan lekker wees. 1. As ek hoor 2, dan begin ek so lank snyf en Anton slaap. Dan maak ons hom so. Tel vir ons af, Anton. 3, 2, 1. Ah! Die hele ding is in. So sien uit vir hom. Sien uit vir hom op ons golfdag.